van de ons land, de ons taal. In zonnezoek kan ons gaan stories. Oh, oh, oh. Waarom leven in die tijden hoe gebouwd zand? Die helden zie in die grote stad. Die landschap wat door generaties vertaal. Die harten wat in ritme met die golven valt. Ons land, ons taal. Goeiemorgen en hartelijke welkom op hierdie koue maandag 13 juli. Ek is Francie Steinberg. Ek en Elvira gaan vir julle vertel wat is in die nuus en daarna in die atelier kuier die gewilde sanger John Rock Prophet by ons en gesels met Jan die Du Plessis. Geniet dit. Hartelijke welkom aan my collega Elvira Hatting. Goeiemorgen Elvira. Morgen Francies, morgen julle. So ek en Elvira gaan vir julle vertel wat is aan die nuus vandag, wat is op ons voorblaai, wat is in die koerant. Maar Elvira, ons het so'n prachtige voorblad foto. Ons het titseltjie winterwit, jy koud gekry hierdie naweek. Weet jy Francies, dit was saterdagochtend vir my koud. Ons het winkels toe gaan, want werkende mense het net saterdag om te gaan. En ons het koud gekry, ja. Ek dink eintlik vandag is kouer, vir my persoonlik. Vir my is het ook kouer, maar vrydagse wind was vir my baie erg. Erg onplezierig. Jy weet, ek het op die westelike bypad gereen, en het my gevoel, ek sukkel my kar in die baan te hou, want die wind waai jou uit mekaar. Ja, en dan die syde het heerlike reen gekry. Ja. Ons het baie berigte gekry van neersla daar. Ja, Lüderitz, al die ongewone plek, Kolmanskop, Oranjemond. Ja, en Tanya het ons prachtige lesersfoto's uit, prachtige foto van Lüderitz se reën gestuur vrydagochtend. Ja. Natuurlik die groot nuus op allemaal se lippe, geen visrotpenny in Swapo rekening. Ja. Was dan nou gister die media vergadering van president Haikikaikop en Swakop en Swapo. Sjoe, en wat 'n vergadering was dit nie gewees nie, hittig. Ja, Francies, ek het gekyk en aan die begin was het kalm en ek toe die tyd raak dat journaliste vra, het het hier en daar gelyk of die staatshof om bietjie vererg het. Ja. Maar ja, interessant wat hy dan nou en hulle is het sekretaris-generaal dan nou gesê, Sophia Shaningwa, dat Swapo nie 'n enkele penny dan nou gekry het van die visrot. Geld nie en dat hulle dan nou hulle boeke sal kan oopgooi om dit te bewys. Ek wil net, dis, o ja, en nou natuurlijk wil hulle dan nou een onafhankelijke interne onderzoek dan nou van stapel stuur om te kyk waar al die geskenkte geld dan nou vandaan kom. Maar ek wil net dan nou op bladsy 3 dan nou ook wys waar die borgtog aansoek dan nou aangegaan het vrydag in die hof waar die voormalige minister van visserye Esau en sy skoonseun Fitti Haitikulipi dan nou vir borgtog aansoek gedoen het en dan nou ook verlede week bewysstukke wat in die hof gedien het of meneer Willem Olivier van die ICC wat dan nou getuig het en gesê het van die 17 miljoen wat in meneer Sisana Manji se trustrekening inbetaal is en die verwysing op hierdie betalings was regeringsdoelwitte en dan het hy later dan nou spesifiek getuig dat ondersoeke het tot dusver gevind die geld is vir Swapo veldtogte gebruik. So dit is baie interessant, ons sal seker nou maar nog sien, die waarheid sal seker maar nog seef weer. Ons hoop so. Maar kom ons kyk gou na die kommentaar van ons lesers op Facebook. Isaac Smit sê, loods dan 'n onafhanklike onpartydige ondersoek. Hulle sal ons nie omgee. Hul eie introspeksie sal logischerwys nutteloos wees. Waar kom die inligting vandaan? Iemand onder eet in visrot of saak, maak hom staatsgetuie. Nog 'n kommentaar. Karina Iman van Sel sê, I will love this if Mr. Gynkop declare his millions. From don't have money to pay his municipality account
to 8th richest president. You go, Bru, you go. Nog een commentaar van Fritz Kaufman. Ja, ons weet dis nie pennies nie. Julle moet $9 soek. Kom, ons gaan gauw na bladsy 3. Baie onrusbarend om te verneem dat een Namibiese lorrydrywer is beseer in die Suid-Afrikaanse staking. Ja. Hy is met een baksteen gegooid. Ja. Sjoe, so Alvira, dit gaan beteken dat, omdat die minister van werk en vervoer, meneer John Motor, wat gesê, lorrydrywers moet maar liever nie na Suid-Afrika ja, toe gaan ja. nie. Maar dit beteken dat sekere van ons goed gaan nie op winkelrakke verskyn nie. Ja, jy weet want die lorries kan nie nou ry nie. Ja, ons kry hoeveel van ons kos, ons medisyne. Ja. Jy weet hoeveel kry ons nie net van Suid-Afrika af, so dit is 'n probleem. Daar's medisyne waarvoor ek 6 maande gewag het wat nou vir die eerste keer weer kon ek dit kry. Ja. Kom ons gaan gou terug na die koue toe. Koue knou nie kinderpret. Ja. Baie oulike foto ja. van kom as Hoogland van die plaas Karium. Ja, Hybrie, hy dink ek as ek dit nou reg het, wat het vir ons gestuur het. Ja, dit is van vir die 2 kinders wat nou die stukke ijs optel, wat in die bokke se krib gevries het. Ja. ja, groot pret. Alvira, hoe lyk die weervoorspelling vir hierdie week? Dit lyk of daar weer 'n koue front op pad is. Ja, Francis, dat inderdaad dan nou vroeg deur die nag het daar dan nou 'n koue front aangekom by die Kaap. Wat dan nou vir baie uiterste weersomstandighede daar kan sorg. Ons is bietjie gelukkiger dat ons net meer koue kry en dalk nog reën in die verre syde. Terselfdertyd dink hulle teen môre gaan dit plek selfs in kommas baie koud wees. So, ja, so trek maar die jasse aan. Ja, en bygesê baie warm in die verre noorde, dit werk ons, koue druk ons altyd te vooruit. So, ja. Kom, ons gaan gou na bladsy 4, Sibbese pad na Roem, Walvis Baiers, Boetie en Sissie Aiden Patrick Bekes en Tamarin Junay Bekes, wat op Maak My Famous is, ja. En dan, ons praat saam, 'n baie oulike spotprent daar, ons Pick n Pay speciale koopies, en dan op ons sportnuus, United en Wanderers onttrek uit die Nationale Rugby Unie se liga. Ja, ja, sport, sjoe. Byt maar net in die agterend. Ja, ja. En dan hierna gesels John Rock Prophet met Jan die Du Plessis, ons gewilde sanger, geniet dit. Vandag by ons in die atelier het ons die volkssanger met die rasperstem wat die land aan die gons het. Roan Greef, beter bekend as John Rock Prophet vir meeste mense. John, baie dankie dat jy hier is vandag. Baie dankie Jannie dat jy dit vir my het, dis vir my baie lekker. Ok, voor ons begin moet ek eers vra die verhoognaam John Rock Prophet, waar het jy aan dit gekom? So John Rock Prophet, ek was eintlik Johnny Rock and the Blues Band gewees toe ek op skool was. So ons baie blues geluister, baie rock and roll geluister en ons ek en my pelle was in die klas gewees en ons gesê ons gaan 'n blues band begin. I think it was baie goed hier om met jou baie eerlik te wees. Dit was maar meer die kaas in die wynspan as jy my vra. Maar nie te min, ons het baie passie gehad en was baie lekker gewees. En ek dink dit baie goeders het begin daar vir my. Maar ek het ook weens die feit dat my ouers baie musiek geluister het, het ek baie na Koos Doep geluister. En ek het op 'n manier begin liefraak vir Afrikaanse gedigte en toonsette. En ek het myself besig gehou daarmee. En soos wat ons gebraai het, het ek, weet as jy met iemand gesels wie jy dan nou vertrou, of, dan sê ek vir my, hey, ek het hierdie gedig geskryf, want leg het vir hom voor. En soos wat tyd aangegaan het, het my pelle begin meer en meer vir my vra om dit te doen. En eendag sit ons by 'n coffee shop. Dit was 'n Idle Tuesday afternoon en 'n groot tafel met 'n klomp mense en ek is selfs weer met een van my pelle en ek
hy sê vir my, nou by die stadium van die geveg is my naam Johnny Rock. En die blues band verander nou elke maand, is het iemand anders wat die blues band is, maar hulle is saam met ons. En ek dra vir hom een stuk voor. Kom eens die argument onthaal, waar dit was, sê nou maar oud word saam met jou, sê, jy kom by die trappe opgeloop, in die een hand koffie, in die ander hand ook. Jy kyk vir my, sê beloof my, is nog lief vir my. En soos wat ek het vir hom vertel, luister die dame aan die ander kant van die tafel vir my. Nee. En sy, toe ek het klaas is, klap sy so hand, soos sy sê, my mag is, John Rock the Prophet. Nee. Nou, tot vandag, toe weet ek nie of het tong en kies was, nie, maar toe sy het sê, die ding om myself, weet jy wat, ek dink ek gaan naai nou. Ja, iets goeds is gebore. Iets goeds, so. Precies, yes. Ja. So, niks fout met kaas, of wijn, of braaivleis, of exactly, ja. Van die goed wat jy ja. Nou gesê het, nie. So, jou muziekloopbaan het eindelijk begin toe jy 12 jaar oud was, technisch gesproken, op een interessante noot, as mens het nou so kan sê. Ja, weet jy, as ek nou sê loopbaan is dalk 'n bietjie sterk, ek het nou nog nie vir mense gespeel buiten kan die huis of buiten my pelle nie, maar wat wel gebeur het is, ek het een vriend gehad wat oorgekom het na my huis toe om te kom speel en te kom vir die naweek om oorslaap daar so. En hy bring toe een gitaar na my huis toe. En ek was betower deur die ding gewees. Ek het geweet ek hou van musiek, maar toe ek nou die gitaar by my huis het en hy speel nou baie primitief die bietjie wat 'n 12-jarige kind kan speel, toe is ek baie betower deur dit gewees. En my pa, wat ek toe op daai stadium van die geveg nie geweet het, die kan toe gitaar speel. En hy sê vir my, gee die gitaar. Of hy sê vir my vriend, gee die gitaar nie. Speel die gitaar. En ek kon het nie glo nie. En ek sê vir my pa, ek wil die gitaar hê. Ek moet die gitaar hê. En my pa sê wat hy nou maar is, uit die aard van die saak het vir my gesê, hoor, so, eerste, jy leer eers om 'n ding te doen voordat jy iets kry. Toe sê vir my, leer eers om my liedjie te speel op die gitaar, dan kan ons praat. En ek het die gitaar gevat en ek het bietjie geoefen en later het my pa gaan slaap en later het my ma gaan slaap en later het my vriend gaan slaap en ek het letterlik buitekant, ek onthou dit, ek het letterlik buitekant in die kar gaan sit die hele, letterlik die hele aand, tot die son opgekom het en geoefen en die volgende oggend toe my pa wakker word, toe moes hy sy woorde slik, want toe dra ek vir hom my weergawe van Suikerbos voordat hy nog sy eerste koffie in het. En my ma het hom so gekyk en gesê, jy het vir die kind gesê, en 10:00 daai oggend is ons in die ou Ford, daar was nog een Ford, Corolla, wat is gereid, so rooie. Ek dink die ding was van cast iron gemaakt. Ry ons na die muziekwinkel toe, toe kry ek my eerste gitaar. So, dis een story, ek dink jy baie muzikante het so'n story om vir mense te vertel, nie. Dit was die afvindingszaak, as ek nou terugkyk en ek sien hoe alles in mekaar pas, was dit 'n kardinale oomblik in my lewe gewees, ja. So, jy is hoeveel jaar nou al technisch in die muziekbedrijf, as jy nou gaan van 12 jaar oud af? Oh, wil jy uitfigure hoe oud ek is? Vat 35 en minus die 12, wat jy antwoord. Maar weet jy wat, kom ek sê vir jou, as ek sê in die muziekbedrijf uit 'n professionele oogpunt uit, nee, sal ek eindelijk vir jou sê, is in 4 jaar. Want ek het in 2016 my eerste album op die mark gebring, en toe het ek begin in Suid-Afrika contracte teken en contracte kry en begin, laat die ding begin beweeg. Voor dit het, was het, soos die Engelsman sê, a labor of love gewees. Geniet aandag in Suid-Afrika die afgelopen tyd ook. Ja. Het ek agtergekom, sal jy ons ooit verlaat vir die buurland? Weet jy, dit is 'n goeie vraag. Verlaat is 'n baie sterk woord. Verhuis gaan ek definitief, maar ek verhuis Duitsland toe. Volgende jaar, ja. So ek gaan dan toer in Suid-Afrika, toer in Duitsland, en dan wanneer jylle vir my mis, moet jylle maar vir my laat weet, jy Namibia, kom maar ek draai. So jy beplan definitief om bietjie terug te kom, een of ander tyd? Definitief, nee, ek sal definitief. Ek meen my jylle lewe, aangesien van my skoonouers, nee, maar my jylle lewe pre, sê 32, was hier gewees. So, ek meen, ek het nog baie eisters in die vier hierdie kant ook, so ek sal definitief terugkom.
So, het jy 'n spesifieke oomblik gehad, of 'n spesifieke optrede, of 'n spesifieke konsert, wat regtig vir jou uitgestaan het, oor die res, gunsteling oomblik? Ja. Weet jy, ek het, mense vra het vir my, en is altyd vir my so'n moeilike ding om te antwoord, want die goeders wat vir my treffend is, is nie noodwendig iets wat groot indruk by iemand anders los is. So, dit was bijvoorbeeld een woensdag aand toe ek in Hatfield gespeel het by Cafe Barcelona, en daar was, ek meen die plek vat 25 mense, ek dink al was 27 gewees, en na die tyd kom iemand na my uit en sê, hoorie, so weet jy, my ma is oorlede, en ek het jou muziek gevat, om gebruik, om dit te verwerk. Dit was een groot, sulke goed is gebeur, dit beteken vir my baie, maar om vir jou iets bietjie weer oppervlakkig te laat weet, van ook is, ek moet sê, toe ek gespeel het vir die halftijd van die Pumas en die Bulle game in Mbombela, op Mbombela stadium in Nelspruit, dit was nogals een ding vir my gewees, jy weet, ek moet sê, dit was nogals, dit is definitief die grootste stadium wat ek nogal by gespeel het, ja. So, as jy aan so iets gewoond is, was die inperking seker vir jou een redelike droogtijd? Aanpassing, ja, die inperkings was baie moeilik gewees, ek moet vir jou sê, ek het 3 toere gehad, wat kaartjies is betaal, hotel is betaal, vliegtuigkaartjies is betaal, alles is gereël. En van vrijdag tot maandag toe het het van 3 toere gegaan na 0 toe. En ek het by die huis gesit in Windhoek, en ek het bietjie met my duime so rond gespeel en vir myself gesê, wat nou? En ek het vir myself gesê, hoorie, so ek gaan maar doen wat ek kan, en ek het agter die kitaar geklim, en ek het begin skryf weer, en ek het begin 'n paar covers aan werk, of leenliedere, soos hulle sê in Afrikaans, en ek het ook vir mense, moes nou laat weet van die huiskonserte wat ek doen, en ek is nou volgeboek tot en met September toe. So hierdie huiskonserte, wat behels dit precies? Jy gaan nou iemand sy huis toe en jy speel vir wie ook al wil. Ek het saterdag aan vir 8 mense gespeel, by hulle huis. Ek het set-up gehad, ons het liggies al gehad, ons het 'n paar speakers al gehad, ek het begin speel, dit begin met dis al 'n rooiwijn atmosfeer in die begin, en dan later begin ons bietjie meer blues speel, en op die einde skuif ons die furniture, en dan dans die mense so ook, so, is ietsie van alles. So, dis lekker om 'n slag weer fisies vir mense te kan speel, na jy wat online konserte gedoen het vir 2 maande. Ja, ek het 'n paar online konserte gedoen, ek moet vir jou sê, vir ene van die rede, en dis miskien nie iets wat die mens moet openlik sê nie, maar ek gaan met jou eerlik wees, dis vir my lekkerder om vir mense te speel. Ek sal lieverste ry en vir 5 mense gaan speel, asof ek vir die kameras, vir my selfoon kyk en vir my selfoon speel. Een fysiese konsert te kyk as om 'n online konsert te kyk. Yes, dit is definitief die geval. So, ek sal dan vir minder mense speel soveel as wat ek kan, tot ek nie meer kan nie, dan sal ek net vir die foon speel. Meer intieme atmosfeer is beter as geen atmosfeer. Definitief. Een, weet jy, as 'n musikant, jy gaan deur baie emosies as jy daarvoor staan, jy weet. Maar een persoon wat wys dat hulle waardeer wat jy doen. Een persoon. Definitief. Maak jy die moeite werd. En ek hoor, jy het onlangs selfs 'n draai gemaak op Kam en Jap. Ja! So, was dit die Kam en Jap, my thuisdorp. So. Is dit die thuisdorp? That's amazing. Jandy, dit was baie lekker gewees, regtig. Ek het baie minder mense verwag as wat dat was. Die dorp is ons maar baie, baie klein. Ek verstaan, baie mense het van Oudtshoe afgekom, en van die omliggende plaasareas het die mense ingery. En dit was 'n groot sukses gewees. Ek het dit baie, baie geniet. Ek weet nie of ons sold out was nie, maar die mense wat ingekom het, was een groot sukses gewees, het was vol. Was daar enige mense opdag vir Kam en Jap? Ek dink dat selfs mense van Otjiwirongo afgekom, soos ek het verstaan. Ja, so dit was my baie lekker en ek sal het definitief weer doen. Ek het myself reggemaak vir 20 mense en dit was baie meer as dit gewees. Ek wens ek was daar. Ja, nou miskien, ek speel nog in die dorp een paar keer, vooral nou, vir allemaal wat weet, hou my Facebook bladsy dop. Ek speel baie in Windhoek, baie in die omliggende areas, en as jy wil dat ek na jou huis te kom, ek vraag
niks to nothing nou, want het is vir my lekker, het hou my besig, en ons muzikant op hierdie stadie van die gevecht kan doen met enig iets. So ek kom speel by jou huis, ek kom speel by jou braai, is vir my lekker. En ek denk ons allemaal moet ook moeite doen om ons plaaslike talent te ondersteun. Ja, dit wel, ons plaaslike talent sal het baie waardeer. So, is daar, wat is volgende nou vir jou? Het jy nog liedjes van jy werk? Het jy plan jy een nieuwe album? Ja, so die tweede album is so te sê amper klaar. Ek sal nou maar met die record company moet gaan praat en vir hulle vraag wat hulle story is, want die mens maar altijd vir hulle, hulle is die ene wat vir my distribution deal gaan gee en vir my gaan sê, hoorie so, hy gaan musica toe, al dan nie. Dis nummer 1. Nummer 2, ek het die eerste keer laat iemand vir my 'n liedjie skryf in die lockdown. Ek het vir myself gesê, dit gaan vir my ervaring wees. Dit kom uit binnenkort. En dan is dit op pad Duitsland toe met my, sodra ek kan. Sodra die grense oopmaak. So dan gaan ek, maar julle sal van my hoor, moenie fout maak. Dis ons verlies. Julle sal definitief van my hoor. Ek gaan nie vir julle so los nie. Ek is besig met planne. So John, baie dankie dat jy vandag tyd gemaak het in jou redelike besige skedule, neem ek aan, om saam met ons te kuier en alle sterkte vir die toekoms. Ons sal definitief weer van jou hoor. Jandy, dit is vir my baie lekker en as ek hier so is, laat my weet, ek kom kuier ek vir julle hier so. Elke week kies ons redakteur die top 5 lesersfoto's. Kom ons wys vir julle, ons het pragtige foto's hierdie week. Ons eerste ene is deur Elise Boltman. Sy het vir Carly in die Kalahari afgeneem waar sy om 'n vuur sit. Is dit nie pragtig nie? Ons tweede ene is deur 'n gereelde bydraer, Hanno Smit. Hy werk op Irindi. Kyk net hierdie pragtige leeuwelpie wat hy afgeneem het. Die derde ene is deur Andelien Titus geneem, die sonsondergang by Norotshama Lodge. Jo, kyk net hierdie sneeufoto wat in Sutherland geneem is, die koudste plek in Suid-Afrika. Chantel Fourie het hierdie bydrae gelewer. Die vyfde ene het ons gekry via WhatsApp. Die foto is by Omaruru Game Lodge geneem. Dit is Mila, wat glo baie lief is vir Sammy die kameelperd. Julle moet 'n baie mooi dag verder hê en lekker lees en bly warm. Totsiens.